Nou ek het gister begin gesels oor people pleasing. Nou ek wil net 'n paar ander woorde noem wat jy sal ken wat ook maar hierdie simptoom, hierdie gesindheid van mense beskryf. En dit is woorde soos brag, windgat, groot praat, aandag soek, al daai tipe goeters. En dit is dieselfde as people pleasing. Die ander ding is, jy sal altyd sien hulle soek die high aandag by iemand wat meer bekend of ryker of meer in hulle oë iets meer het of beter het as wat hulle self het. So, jy sal nooit sien dat hulle met ander mense vriendelik is of daai aandag soek by mense wat in hulle opinie laer of minder as hulle het nie. En dis hoekom dit is eintlik jammer. En die groot ding, as jy dit gaan agterkom, gaan jy besef, daai mense sal tot nonsens praat, skinder van ander mense voor die mense by wie hulle aandag soek, net om hulle te impress. So dit wys jou die wortel van people pleasing is minder.